Ek is eenvoudig, althans ek dink so. Mense stem nie altyd met my saam nie, maar dit is eintlik so, want ek het diep in die 3 gedagtes. En ons ook net een rol. Die rol is ek is reg. Maar as jy met dit kan regkom, dan kom ons met alles reg. Nee, ek wou maar net sê, wel, dis nou soos iemand wat sê, a man who keeps a secret from himself has infinite power. So, ja, nee, dis nie 'n secret nie en ek hou hom nie. Maar ja, nee, wat wou ek nou sê? I can also be affable. En dit hoef nie noodwendig difficult te wees nie, want met 3 gedagtes is essentially structural particularism as 'n vorm van ontological particularism wat 'n vorm dan is van metaphysical particularism en wat mense dan ook kan noem monism in 'n manier wat nie flaccid of facile is nie. En ja, wel, dis van die gedagtes. Die ander gedagtes is meestal dirty things. Ek hou van dinge. Ek hou van dinge. Ja, maar nie net dinge nie, ek meen ek sou baie graag ook ander goed wou try, maar ja. Ja, ek weet nie hoe om mens te wees nie, want ek is 'n alleen ding, jy weet, dit is moeilik om skielik net oor die weg te moet kom met iemand, want jy weet size of my ego en die kinds of frictions wat ons kan hê is gewoonlik meer disastrous than not. En in daai sens is dit soos iemand wat borderline het, maar ek sou nie sê ek is difficult nie. Ek het net nog nie ooit iemand gekry wat nie difficult was in 'n compatible, jy weet, niemand was compatibly difficult nie, so. Ja. Maar ja, het lyk my die TikTok goed sensor al my posts en dan kry ek mos net van die followers posts en dit is ook vir my sommer stupid want dit is eintlik, kom jy so sê, uptight moralist bastards en Americans en leftists se opinies eintlik, want ek praat die waarheid en daar's 2 goed wat hulle nie van hou nie. Hulle hou nie daarvan dat ek nie in die staat glo nie, in die sin dat ek nie geregeer is deur enigiemand nie, omdat ek ontology at large is en dat die social tweede kom en ek kom eerste as 'n structural given en die kan, kom jy so sê, as mens nou doodgaan is dit nou bietjie anders dan as mens nou structural in 'n ander manier, maar ja, die tweede ding wat hulle nie van hou nie is die non-correlationism, dat ek kan realist wees en ware goed sê wat nie net opinies is nie en dat dit nie net my besluit is nie en sulke tipe goed. Jy weet, hulle hou nie van die tone of voice wat ek gebruik wat soos 'n wetenskaplike is in terme van ek weet en ek kan en ek sê. Dit is vir hulle 'n verskriklike grievance want hulle glo mos in dinge soos democracy en representation socially en institutions en dat mense moet soort van quorum hê in normative terms. En ek sê net fuck you normative, fuck you moralism. Ek is my eie ding en al sensor jy my, gaan ek nog steeds die video's hou, hulle verskillende plekke post en whatever happens, happens and that's God's decision, not yours, because fuck jou, jy gaan my nie sensor nie. Nou ja, ek het my kwaadheid in daai sin, maar as mens nou weer in die alleenheid is, wat is dan die content van myself, gegeewe dat jy nie sosiaal is nie, dan sou ek sê dit kom terug na the relation with the one, dat alle wese deel is van myself en dat mens goed leer en goed appreciate in 'n emotional capacity van alles wat mens is en om mens aangaan en die diere en die jaard en versorg vir mense en jy weet, ek hou myself besig met dinge, maar ja, dis nou, daai is nou maar die eerste 2 gedagtes, ek het mos maar diep in die 3, die derde ene is essentially dat ek is horny en ek hou van online goed post van myself en likes kry, maar ek is ook baie jammer dat dit meestelik met mans te doen het. Ek sou wat wou gee om soos 'n hot South African meisie of 'n cougar of something, jy weet, the experience dat my lewe ook net kan meer compleet wees, dat ek nie soos 'n loser voel omdat ek net met, kom jy so sê, bad grinder hookups reggekom het nie, dat ek moes sukkel in some sense met mense wat nie didn't give me a good time. Ja. So, wat nog kan ek sê?
wêreld is vol skermankels, soos die voëls, hulle is ook hulle dialectics met mekaar, hulle fight inevitably oor die ou stukkie brood, en die groter ene vat, en hulle vat hulle kanse, en die goed. Hele wêreld is vol dialectics, soos alles is 'n kopie van die Here, en al wat die Here weet is, I am now ruling, en dan try hy, en dan is ecology in some sense die limit aan prison morality, waar hy moet in some sense, soos waves 'n interference pattern het en mixed modes het, sodat hy kan iets anders ervaar as net die being strangled in two, as hy dan die stability of three in what becomes more of two than is two alone, of two strangling each other, ja. Maar dis die ding, ek het 'n klomp gedagtes en rykheid, maar dit is so, jy weet, dit is soos om 'n holdokter te wees in 'n land van keelmense. Daar's similarities mens kan verstaan, maar jy weet, hulle wil obviously nou nie van jou hê nie. En in daai sens is ek nou, jy weet, soos 'n encyclopedia of unwantable facts, en ek haat dit om te moet rondloop met hierdie imminent censoredness van ander mense se morality. Daarom, jy weet, sê mense dan nou, ek is schizoid of schizo of some kind of a thing, maar dit is nie. Ek is meer integral, ek is meer natural, want ek het my kak laat staan in maniere wat julle nog together aan vashou. En in daai sin kyk ek vir jou soos iemand buite die vry, wat nie, jy weet, bang is vir die kak binne nie. So, in daai sens, mense resent dat ek nie bang is om, jy weet, my sê te sê nie. Hulle resent dat ek nie skaam is vir myself, omdat ek nie 'n job het nie, omdat ek nie ry nie, omdat ek indecently exposure het in, jy weet, various online public plekke, en dat ek myself geniet met die filosofie en goed sê wat ander mense nie mee saamstem nie, maar nie in 'n manier wat hulle regtig iets kon teensê nie. Jy weet, dit is my genot. Ek hou van non-decisional description, waar mens iets net beskryf en dat dit waar is, en dat dit dan nou soos philosophy binding is vir conditions wat nie in propositions gecouch is nie. En ja, daai is dan nou die power van soos metaphysics, om te sê hoe wese is en om reg te wees, en om dan die gegewendheid van die universal principle te kan identify in die particular en in mense, en om dan afleidings te kan maak, inferences en inductions en deductions, wat dan nou essentially die quality of being in die aspects of God, soos 'n self-revelation aan mens beskikbaar maak, soos finding yourself in another and coming home in the unity of the diffusion of aspects, in 'n manier wat positive en enjoyable is, soos wat, jy weet, iets beyond limerence of infatuation kan meaningful wees oor 'n lang periode van tyd vir redes wat nie te doen het met net the gift giving of aphorisms of knowing nie. Jy weet, daar's 'n beyond of the proposition which comes to Sittlichkeit in Ereignis and inhabiting ontology, occupying being and being the difference that being wishes to make to itself. En mens doen dit in jouself, en mens kan dit saam mense doen, en dan gaan dit beter, en ek het lus vir daai, dit moet nou beter gaan, want my hele 20s en omtrent my tienerjare ook was basically alleen, behalwe vir by die skool wees, en dis nie dat ek genuine vriende gehad het nie, so dit was regtig nou, soos in vanaf Yugi, vanaf, hoe kom jy so sê, graad 6, 'n baie lang tyd van sukkel met alienation in 'n Engelse kultuur, wat hierdie, jy weet, sentiments het van Kantian philosophy en leftism en humanism, wat nie vir my geld nie, gegeewe dat my regte niks tel tussen hulle nie, dat my idees nie, jy weet, purchasing power het daar nie, dat hoe ek is as mens en hoe ek voel en wil voel, nie kan oor die weg kom nie. So nou ja, dan moet ek mos fok off, en ek bly nie meer in ons Londen nie. Saam my ouers, ons is in die rural Vrystaat, en hier gaan dit baie meer, hoe kom jy so sê, elke ou doen sy ding, en jy het nie 'n fucking saak met wat en wat nie. En dit is vir my 'n baie beter attitude as die hoity-toity klomp daar by fucking Beaconhurst, Oos-London skool. Ja. Nou ja, ek het nog baie gekekkel en fucking wat mense het gekerm. But I want to know what the good parts are, and how do I get to it, and how do I, hoe kom jy so sê, make you able to keep liking me without the worst of it getting in the way.